Grannies. Here we go. Here we go, Grannies. Lekker ding! Lekker ding! En jy wil 'n ding! En jy wil 'n ding! Yay! Hallo Luban, ons is baie hartseer om te gaan. Ja, gaan na die Kaap toe en wys hulle hoe ons rugby speel. Baie sterkte en liefde. Hallo Louwies, ek gaan jou regtig mis. Jy was my beste vriend van dat ek 3 was. Dankie dat jy altyd vir my ophef. Dis oké, Boeta. Praat gou verder. Dis oké om hartseer te wees. Dankie dat jy altyd vir my opgestaan het. Bye. Praat nog. Dankie dat jy altyd vir my opgestaan het. Geniet jouself in die Kaap. Dis Ethan wat praat. Ons gaan jou baie mis. Jy moet regtig 'n wonderlike tyd hê in die Kaap. Ons as 'n span 1 tot 15 gaan jou baie mis. Bye Mulder. Hallo Luvan. Ons is baie jammer dat jy gaan Kaap toe trek en ons almal gaan jou uit ons hart uit mis. En Luvan, jy was my beste maatjie en jy het altyd vir my opgestaan as niemand vir my daar was om iets te doen nie. En dankie dat ons hierdie tyd saam kon spandeer het. En dankie dat ons al hierdie goed saam kon gedoen het en dat ek by jou en jy by my kon kom speel het. En dankie vir al daai goed. Ek gaan jou verskriklik baie mis. Uit my hart uit gaan, soos 'n goeie vriend gaan ek jou mis. Ek sal my ouers vra of as ons gereeld kan kom kuier. Hi Louwie, ek kan nie glo die dag is nou hier nie. Dis altyd moeilik om vir sulke goeie vriend bye te sê. Maar met die groot toere gaan ons mekaar nog op die rugbyveld sien. Jy is 'n eystervriend, maar met 'n hart van goud. En ek gaan jou verskriklik baie mis. Ek gaan jou vreeslik mis, Luvan. Luvan, ek hoop Leandro, jy en jou familie kom veilig by die Kaap aan. En geniet die nuwe avontuur. Lief jou Louwie, ek hoop ek sien jou eendag. Hallo Luvan, jy weet al klaar wie dit van is, dis ek, Janice. So ja, ons gaan jou mis hier so by die skool en die rugby span especially, want jy was een van ons beste spelers. Nou kan niemand moan, want ons moan gewoonlik van wie jy en wie se span is, ja. So ek hoop jy doen goed in jou ander skool en jy leef lekker daar en ja, al daai goed. Ja, bye Luvan, dis van ek, Jalen. En ja, jy was 'n baie amazing vriend vir my en dalk as ons af Kaap toe gaan, kan ons dalk 'n draai by julle kom maak, ja, want julle is in Durban. Ja, julle is in Durban. So ek hoop jy geniet dit in Jen Lou en ja, jy was 'n baie goeie vriend. En ons kan nie mou nou, want jy was die beste speler en ja. Ja, ek wens ek kon jou nog sien 'n bietjie, maar kan nie. Ja. Bye Luvan. Luvan, sterkte in die Kaap. Ons gaan jou baie mis. Hallo Luvan. Ons gaan jou baie mis. Ek hoop jy gaan daarso in die Kaap baie lekker hê. Ek hoop jy gaan baie goed rugby daar speel. Ons gaan jou baie mis. Luvan, ek hoop jy kan ons onthou. Ek hoop ek sien jou weer. Ek hoop ek sien jou by 'n toer. Ek gaan jou baie mis. Hallo Luvan, ek hoop dit gaan goed met jou. Ek stuur baie sterkte daar in die Kaap as julle daar kom. En ek wil net sê dankie vir al daai tye in skool en met die rugby. Ek hoop jy vergeet nie van ons en ons sal definitief nie van jou vergeet. Bye. Ek mis jou en ek wens dat ons kan weer saam rugby speel. Ek sien jou volgende jaar, Luvan. Hallo Luvan, ek hoop jy trek veilig Kaap toe en ek hoop het gaan lekker wees daar so by die Kaap. En baie dankie dat jy rugby en cricket saam met ons kon speel het en baie dankie vir jou vriendskap wat ons kon gehad het. Bye. Louise, ek gaan jou baie mis. Jy is 'n goeie vriend. Vir wie gaan ek nou die kicking tee opvat as jy moet oorskop? Hallo Luvan, dankie dat jy 'n goeie maat vir my was en jy moet vir ons kom kuier asseblief. Ek hoop jy het 'n lekker tyd daar aan die ander kant. Hallo Luvan, ons gaan jou baie mis, veral op die rugbyveld met jou moves en skoppe. Ons hoop jy geniet dit in die Kaap en ons hoop om jou gou weer te sien. Cheers, Bel. Hallo Luvan, ons gaan jou baie mis. Ja, jy was die beste speler in ons span. Ek gaan jou baie mis. Bye. Hallo Luvan, ek gaan jou baie mis as jy gaan trek. Ek's net so hartseer soos jy. Ek verstaan omdat jy gaan trek. Dis so baie hartseer, maar dankie vir al ons vriendskap en dankie dat jy so goeie maatjie vir my is. Dankie vir al ons memories en ek sien jou weer binnekort. Bye Luvan, ek mis jou. Hallo Luvan, ek hoop jy gaan verder jou jare geniet en dat jy sal 'n goeie tyd hê daar by jou nuwe skool en vinnig nuwe maats maak. Bye, ons almal sal jou mis. Hallo Laan, dankie vir die vriend wat jy vir my kon wees. Ek gaan jou baie mis. Ek hoop jy maak baie maatjies by jou nuwe skool. Bye Laan. Hallo Luvan, ek hoop jy geniet dit daar by jou nuwe skool. Ons almal gaan jou mis, even hierdie ou Lucasie Brak. Ons almal gaan jou mis. Even my suster, al ken sy jou nie. Sterkte by jou nuwe skool. Bye Luvan, ek gaan jou baie mis en sterkte. Hoop jy gaan veilig daartoe. So, ja. Hallo Luvan, ek wou net sê jy sterkte met die nuwe skool en julle moet veilig ry al pad Kaap toe. Ons almal gaan jou mis. Bye bye. Bye Luvan, ek hoop jy geniet dit by die Kaap. Ek gaan jou mis. Ek hoop dit gaan goed. Ek is baie hartseer omdat julle gaan trek. Ek is net so hartseer soos jy en ek hoop dit gaan alles goed in die Kaap en dankie vir al die memories. Dankie dat ons sport saam kon doen en dankie dat ons goeie vriendskap kon gehad het. En ek hoop het gaan goed in die Kaap en jy maak nuwe vriende net soos ons. En ek hoop ons sien jou binnekort wanneer jy vir ons bietjie kom kuier of video call of iets. Okay, bye. Hallo hi Luvan. Jy is een van die bedagsaamste vriende wat ek ken. Jy is altyd vriendelik en sê nooit nee as ek wil saam speel nie. Ek gaan jou baie mis. Gaan wys daai man in die Kaap hoe 'n mens rugby speel. Sterkte, John. 2. Hi Luvan, ek hoop jy geniet dit in die Kaap. Ons gaan jou baie mis die kant. Ek hoop ek sien jou baie vinnig op die sportveld, maar ek sien jou vinniger op Fortnite. Sjap. Bye Luvan, ons gaan jou mis by Kruinsag. Bye. Hi Mulder, al ons vriende se harte is seer en omdat jy weggaan en jy was 'n baie goeie maatjie vir ons en 'n baie goeie sportsman en ek hoop die Kaap is 'n baie goeie plek vir jou en ons sal jou eendag daar sien. Hallo Luvan, ons almal gaan jou baie mis. Ek hoop jy speel baie lekker in die Kaap. Ek wonder wie in jou nuwe plek gaan speel. Bye. Mulder, Liso, ek wil net vir jou sê, baie dankie vir alles wat jy vir Kruinsig beteken het. Ons gaan jou ongelooflik baie mis. Ek wil net vir jou sê, ek hoop die skool waartoe jy gaan waardeer jou so ongelooflik baie soos wat ons het. Dankie dat jy altyd daar was, dat jy geperform het soos wat jy gedoen het en jou beste gegee het en alles. Ek sê net vir julle baie sterkte vir daai kant. Geniet dit. Hoi Wilders, sterkte daarso vir die nuwe journey wat gaan begin. Ek glo en vertrou alles gaan goed verloop en die Kaap het twee regte eisters gekry. Sterkte daar. Hallo julle. Ek groet vandag met 'n seer hart die twee Mulders. Dankie vir al die goeie tye, al die memories met Leandro en dan selfs met ou Muldertjie. Ou Luvan met die bietjies uit die rugby seisoen wat ek al te doen gehad het met hom en selfs in die graad 4 klas waar ek vir hom kon klas gee, is 'n amazing kind, selfs Leandro ook. Sterkte met julle avontuur daar in die Kaap en dan wil ek net eindig met 'n oulike grappie. Hoe weet jy 'n ou kom van die Kaap af? Moenie bekommer nie, hy sal jou vertel. En dan ja, sterkte daarso. Julle sal sien ek dra my Stormers-trui met trots en geniet alles. Sterkte daarso, alles van die beste. Coach Nathan. Goeiemôre Luvan en Leandro. Net van my kant af baie sterkte vir julle tripie daar na die Kaap toe. Ek weet julle is twee eisters wat 'n groot verskil gaan maak daar. Dis 'n skool wat aanwins kry en ons as Kruinies is baie hartseer dat julle moet gaan, maar ons gun dit vir julle en baie sterkte. Ek weet julle gaan baie goed doen daar. Geniet dit. Julle is twee eisters. Totsiens.